sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. En dan weer in Steggeweg Gesinskerk. Ons is nou bij deel 3 van 4 hier in maart 2021. Bye bye, welkom bij ons aandoordenking. Ons is nog hier op een plaats met die naam van Hoogwater. Hoogwater wat behoort aan Charles en Madrey Oesch. Hulle is daar van die Parelse kant af. Die plaas is nou al so 20 jaar wat dit in die familie is. En ek sta nou hier in die, tussen die pere. Dis 'n pereboord hier. En ek gaan 'n bietjie met julle praat oor vye. Die tema vir hierdie maand gaan oor vye. En as ek die woord vye lees in die teks, dan kyk ek rondom die teks wat die Here miskien vir ons wil sê uit sy woord uit met die, kom ons sê, met die sneller effek van die woord vye. Vye is nou nie 'n leerstelling nie, maar dit is toch iets wat ons aan die praat kry. En as ons aan die praat kom, as kinders van die Here, dan hou ons mos nou van die Bybel. Dan lees ons wat die Bybel vir ons sê. Nou, daar was 'n stadium gewees waar Dawid betrokke was uit 'n klein stadjie op 'n klein kan ek mens noem dan maar dorpie wat aangeval is, Siklag. En die vrouens en die kinders is ontvoer en Dawid gaan na die Here toe sê: "Here, moet ek hierdie mense nou agterna sit om daai vroue en kinders te gaan haal?" En dan laat hy die skouerkleed nader kom en dan skielik is daar net so iets anders wat gebeur. Die Here werk ons nou op wonderlike maniere, werk hy ons nou met betrekking tot wat hy aan ons wil openbaar. Daarna vers 11 lees ons uit 1 Samuel 30 die volgende, terwyl hy natuurlik nou die aansig van die Here soek en ook 'n antwoord kry, is daar 'n verdere bevestiging vers 11 as hy sê: "En hulle het Egiptenare in die veld gekry en hom na Dawid toe gebring. Hulle het hom kos gegee en nadat hy geëet het, het hulle hom water laat drink." En dan vers 12. Hulle gee vir hom 'n stukkie gedroogde vye en 2 trossies rosyntjies. En nadat hy geëet het, sê die Bybel, het hy weer reg gekom. Hy het 3 dae en nagte nie kos geëet of water gedrink nie. So uit die natuur uit, onder andere vye eet hy. En hy kry krag en hy staan reg op. En hy word bruikbaar in die hand van die Here. As ek op die plaas kom, dan dank ek die Here vir die natuur. Alles wat ons nodig het as mense is in die natuur, in hierdie wêreld wat hy vir ons gegee het en geskep het. Onder andere was hierdie man baie honger gewees. Hy word 'n instrument in God se genade om vir Dawid inligting te gee oor die klomp mense wat hy na agterna moet sit. Maar hy kry 'n bietjie krag deur onder andere vye te eet. Nou as ek dink aan vye, dan dink aan hierdie teks. En dankie die Here, hier is 'n man wat vir 3 dae en 3 nagte nie geëet het nie. Mense is maar baie honger na daardie tyd en baie swak. En hier word hy opgerig. Wonderlike krag wat vye het. Maar die wonderlike krag is, hy word in die hand van die Here gebruik. In middel van al die voorspoed wat die Here ons gee, sy genade en sy liefde, mag dit altyd wees, vriende, dat ek en jy bruikbaar in die hand van die Here kan wees. En hier dank ek die Here ook vir 'n stukkie vye en rosyntjies. Ek is dankbaar vir vye en rosyntjies en hier gaan nou peer ook nou eet hier vir die natuur waarin die Here vir ons kan voed. Die stilte. Hier is 'n werkplaas en daar's baie ander geraas, trekkers so goed hier rond en mense. Maar dit is vars lig uit die aarde uit. Kom die Here en kom seën. So net so 'n gedagtetjie oor iemand wat vye geëet het en wat hy sterk. Mag die Here vir ons seën, dat maak nie saak waarvoor ons sterk word nie, dat altyd sal wees tot eer van die Here, dat ons bruikbaar in sy hand sal wees, dat ons 'n ware toevoeging sal wees vir die mense rondom ons. Maar kyk maar na daai doelstellings hierdie jaar vir ons gemeente ook. Ons moet uitreik en bruikbaar ook wees vir mekaar. Mag die Here vir u seën. Mag die Here vir u onderneem met op hierdie stadium in jou lewe waar jy betekenis soek. Mag hy vir jou vrede gee ook met sy plan in jou lewe. Kom ons bid net saam. Here, so vra ek dan vir al my vriende om genade, want ons almal saam u naam aanroep, al die gesinne wat verteenwoordig word ook vanaand. Kyk ons op na u. Boonbal uit die natuur wat vir ons krag gee, gee vir ons die sterkste krag in ons harte
in die kostbare teenwoordigheid. Die openbaar jezelf aan ons en ons het die voorrecht om je wil te kan ken. Nou kom ek hier en saam met allemaal wat nou luister naar, of die klankopname of hierdie video. Ons sê, ons is bruikbaar. Jy het ons dan opgerig. Jy het ons kom gezond maak. Jy geef ons die lewe, jy geef ons inzicht, jy geef ons lig. Help ons nou om dit uit te dra en mense van raad te kan bedien, by te staan, mentors te kan wees. Maar bovenal, Here, dat ons die kostbare voorrecht sal hê om mense na die kruis te bring ook. Ons eer vir die voorrecht om bruikbaar in die hand ook te wees. Amen, amen. Ek weet nie of hierdie woord vir jou is nie. Baie mense het baie vereensaam in hierdie COVID tyd. Nie moedeloos raak nie. God het 'n plan, hy sal hom aan jou openbaar. In hierdie geval het Dawid nou hierdie man gehad wat bietjie krag kon kry van 'n vye koek wat hy geëet het. Hy kon bereikbaar wees in die hand van die Here, mag die Here vir u seën. So volgende week die laaste een van Maart, die laaste een van 4, mag die Here vir u seën tot ons volgende keer weer mekaar sien en tot sy eer en soos hy wil weer by mekaar kan kom om hom te verheerlik. Tot ziens en wees veilig in hierdie week. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know